Tot eer van die Here sing, omdat hy hoog en verhewe is. Ek wil tot eer van die Here sing, omdat hy hoog en verhewe is. Amen. Die perd en die strydwa het hy in die see geslinder. Nou jy dalk nou nie 'n perd en 'n strydwa waarmee jy gesukkel het vanoggend nie. Maar miskien is dit 'n begroting, miskien is dit 'n familiekrisis. Miskien is dit vandag 'n saak wat soos 'n perd voor jou lê. Maar die Here sê hy het dit in die see geslinder. En dan hier die belydenis. Die Here is my krag en die Here is my beskerming en hy het my tot redding gekom, want hy is my God. Amen. Dis waarmee ek u vandag wil groet. Dis waarmee ek jou vandag wil oplig sommer aan die begin van hierdie diens en sê, wow man, die Here is ons krag. Die Here is ons beskerming en die Here gaan vir ons deurkom. Baie, baie, baie welkom. Ek is verskriklik opgewonde oor vanoggend se diens en ek glo en vertrou met my hele hart dat ons iets gaan beleef sodat as ons hier uitstap, dat ons sal uitstap met 'n oortuiging iets het in ons hart gebeur. Wat ek wil nou vanoggend sê, as jy nou hier ingekom het en jy gaan uit soos wat jy ingekom het, dan is daar fout. Ek glo die Here wil ons kom verander. Al hoe meer soos hy. So baie welkom. Ons gaan, voordat ons begin, wonder ek of ek kan vra dat ons sommer so 'n oomblik nader staan aan mekaar. Ons gaan in hierdie oomblik spesifiek vir Charlene bid.